Hallo maatjies, baie welkom bij ons sabbatskool lesie. Hierdie week is ons lesie se naam, God het my wereld gemaak. Ons geheue teksvers kom uit Genesis 1 vers 31. Dit sê, God het gekyk na alles wat hy gemaakt het, en dit was baie goed. Die boodskap is, dat God het mooi dinge gemaakt, omdat hy ons lief het. Kan jij een prentjie teken? Wil jij jou prentjie voor iemand wijs? Lang geleden heeft God iets baie speciaal gemaakt. God heeft ons wonderlijke wereld gemaakt. Eerste heeft God die lucht gemaakt. Heb jij al ooit een flitsie aan en afgezet? God heeft die lucht dag genoemd. Hij heeft die dag en die nacht gemaakt. Die volgende dag het God die prachtige blauw licht met die wolkies ingemaak en die wind. Kan jij blaas soos die wind? Probeer gauw, blaas. Op die derde dag het God grond gemaak en sachte groen gras. God het prachtige blomme gemaak. Sien jy enige blommekies? Kan jy hulle vir my wys? God het hoë bome gemaak. Kan jy in die lig op ruik so hoog soos 'n boom? Kom, rek jouself uit. Staan op jou tone. Die aarde is baie mooi, het God gesê. Hy was baie gelukkig. Op die vierde dag het God die son gemaak. Ons sien die son in die dag. God het die ronde maan gemaak. Hy het ook die winkende sterretjies gemaak wat ons in die aand sien. God het die sterre in die lig gesit. Die volgende dag het God die water vol gemaak met visse. God het die lig vol gemaak met die mooiste voeltjies van alle kleure. Hy het vir hulle pragtige stemmetjies gegee om te fluit en om te kan sing. Kan jy al fluit? God het alles gesien wat hy gemaak het en hy het gesê, dit is goed. Op die sesde dag het God die rest van die diere gemaak. Hy het kameelperde gemaak en harerige wurmpies. God het perde gemaak en klein hondjies en die prachtigste katjies. God het na al die diere gekyk wat hy gemaak het en hy het gesê, dit is goed. En toe maak God 'n baie spesiale ding. Hy het bietjie van die grond gevat wat hy gemaak het en dit saamgedruk om 'n man te vorm. Die man het sterk bene gehad en 'n glimlag. God het in die man se neus ingeasem. Skielik maak die man sy oë oop. Hy was lewendig. God het vir hom 'n naam gegee, Adam. Toe het God 'n vrou gemaak. Hy het Eva gemaak om Adam se vrou en beste maat te wees. Op die sewende dag het God na alles gekyk wat hy gemaak het. Hy was baie tevrede. So het God gerus van al sy werk. Hierdie is 'n spesiale dag, het hy gesê. 'N dag van rus. En so het God die Sabbat gemaak. 'N spesiale dag om saam met ons te spandeer. God het ons wonderlike wêreld gemaak, want hy is lief vir ons.